Goeiemôre, welkom by Groepplaas. Ek is Elsa Esterhuizen. Dr. Gerard Verdoring van CropLife SA kuier vanoggend in die ateljee om oor die jongste nuus rakende breinspringkane wat nou in die Karoo vlieg te gesels. Maar dis nou eers tyd vir vandag se landbounuus. Everest Wealth, success built in a journey well spent. Die totale kapasiteit van damme wat die stad Kaapstad van water voorsien, het die week met 1,3% tot 96,8% gedaal. Die departement van plaaslike regering sê die daaglikse waterverbruik oor dieselfde tydperk het met 26 miljoen liter tot 723 miljoen liter gedaal. 'N woordvoerder van die departement, James Brent Stein, sê hoewel die warm en winderige weer die afgelope week 'n impak gehad het, lyk die damvlakke steeds goed. En 'n Suid-Afrikaanse maatskappy het die waterbergingsbedryf aan die praat nadat hy die grootste tank in Afrika gebou het. Die tank met 'n oppervlak gelykstaande aan 2 tennisbane het 'n kapasiteit van 5,8 miljoen liter. Saam met 'n bykomende tank van 3 miljoen liter voorsien dit 'n groot pluimveeprodusent in Noordwes van opgaarwater. Die woordvoerder van Abeco, Janine Lloyd, sê so 'n watertank is uiters belangrik. Daarmee vandag se landbounuus, moontlik gemaak deur Everest Wealth Management. Dr. Gerard Verdoring van CropLife SA kuier vanoggend in die ateljee om oor die jongste nuus rakende breinspringkane wat nou in die Karoo vlieg te gesels. Goeiemôre en hartlik welkom Gerard. Môre. Is lekker om jy hier in die ateljee te hê vir 'n slag. Maar ek wil weet, hoekom is daar die jaar skielik springkane veral in die Vrystaat? Is dit as gevolg van iets soos weerpatrone? Ja, kyk, die weerpatrone het 'n geweldige invloed op die springkane in Suidelike Afrika. Mm. En dit is maar altyd so dat die springkane sal eers lê dormant in die grond in die Karoo. En as die lugvog en die lugtemperatuur in die grondvog op die regte waardes kom, dan broei die springkane uit. Nou ons het hier net voor die begin van die COVID lockdown in Februarie maand van die jaar die springkane die eerste keer in baie jare in die Karoo uitgepop. Mm. En die somer het lank aangehou. So ek het selfs in die middel van die winter in Graaffreinet net springkane aangeteken. Toe sien ek maar hier kom 'n ding. En toe nou einde van September maand, toe kry ek die eerste berigte uit die Karoo van springkane wat op plase begin uitkom. En dit is as gevolg van dat die feit dat daar oor die Kongo tot in die Karoo daar tropiese volging gekom en dele van die Karoo het goed nat gereend en daai eiers wat gelê is in die vorige seisoen het nou begin uitkom. So dis te verwag dat in daai sentrale kom wat oor die Karoo hardop as jy praat nou van Botswana tot die Kalahari tot Koelsberg, Graaffreinet, Kraddock is daai deel is redelik nat. So daar springkane wat uitkom en die goed broei uit. Hulle begin met aggregasies vorm en begin swerms vorm. En ek het nou laas Sondag gehoor van die eerste brugte net 100 km wes van Bloemfontein wat springkane nou in die Vrystaat is in die grasveldgebiede. So hier kom 'n ding. Is die uitbreek iets om oor bekommerd te wees? Ja, ons moet altyd oor springkane bekommerd wees want as mens die breinspringkane nie onder jou duim hou en ordentlik onder beheer hou nie, dan kan dit ontaard in soos die pandemiese uitbraak wat gebeur het nou in die laaste 2 seisoene in die Sahelgebied in Ethiopië, Somalië, Kenia en sulke plekke en ons kan dit nie bekos in Suid-Afrika nie want die landbou is deur 'n periode van 4 tot 5 jaar van uitmergelende droogte. Waar al die Karoo, party plekke in die Karoo is die bosveld mors dood. Mm. En as jy dan goeie reën kry en die springkane begin uitkom, begin hierdie massale swerms vorm en hulle kan die Karoo beskadig en hulle kan ook oorbeweeg na die Vrystaat en die Oos-Kaapse grasveldgebiede toe en die groot vrees is dan as hulle daar begin weer 'n keer swerm en oorbeweeg mieliegebiede toe. Dan is totale chaos. So mens moet altyd bekommer wees, maar jy moet nog steeds weet ons het ten minste 'n goeie beheerstel Suid-Afrika weer deur die departement landbou bedry word. Maar wat staan boere te doen wat springkane opmerk? Die eerste ding is wat 'n boer moet doen. Hulle moet aanmeld het sy by hulle distrikspringkanebeampte. En al die boere in die Karoo moet weet wie daai persoon is of aanmeld by die kantoor van die departement landbou in Kimberley by ek dink is 0536313122 of hulle kan my nommer dan gebruik as 'n noodnommer en net 'n WhatsApp stuur na 0824468946. Ons is almal in mekaar ingeweef met kontakte netwerke. Die oomblik as ek 'n oproep kry van 'n boer, stuur ek 'n berig deur departement landbou toe in die AR. Departement landbou laat weet die distrikspringkanebeampte. Hy vat sy manne uit, gaan kyk wat aan op die grond aangaan en probeer die springkane net daar kelder want ons hele
doelwit is om die klein springkantjies te beheer, want dan is jou gebruik van die plaatdoder minimaal. Jou omgevingsimpak is nul en jou sukses is baie hoog. Maar as jy moet kom met 'n vliegtuig en jy moet 'n swermspuit van etlike honderde hektaar, moet jy weer gaan die impak te hoog wees. Ons wil van daai punt af wegbly. Ons wil liewer te kom en sê, kom ons klap die springkantjies net uitdop. Voor jy kom, met hulle begin vlieg en begin swerm in die hele land begin dek met springkantswerms. Ja, maar dan moet ek ook vra, is die departement van landbou gerad om die springkane onder beheer te hou en is hulle suksesvol in hulle poging? Ja, ek moet sê, ek is verstom, jy weet, in Suid-Afrika wat ou praat van hierdie vervalde staatsbestel. Daai direktoraat van hulpbronbewaring wat werk met die rooibekvinke en die springkane wat onder die landbouplaagwet werk, dis baie funksioneel. Hulle het 'n goeie kantoor in daar. Hulle het hulle hoofdepot op de Aar, hulle het verskeie springkanbeamptes die land vol, selfs in Kimberley, sover as Appington, die Karoo, en daar is genoeg van die plaagdoder beskikbaar wat net aan die staat mag verskaf word deur die verskaffers. Dis allemaal sagte piretroïdmiddels wat hoogs effektief in die springkan is met te min omgevingsimpak, en daar's opgeleide mense met spuite, met bakkiespuite, met rugsakspuite, en as allemaal net wil saamspeel, met ander woorde, die aanmelding is belangrijk. Dit help nie, ons kom by 'n plek en die springkane begin vlieg nie. Maar as allemaal aanmeld, dan is departement landbou gerad met hulle spanne, opgeleide spanne, met die regte spuite, met die produkte om die goeder te beheer. So, ek het nie bekommer dat ons gaan eindig met 'n pandemiese uitbraak, maar dan moet allemaal saamspeel in die prentjie en seker maak ons meld aan, ons help die departement landbou om die vinger op die pols te hou, om die springkane net mooi onder beheer te hou. Ja, nee, definitief. Is daar 'n moontlikheid dat springkane die gewasproduksiegebiede kan bereik en indien wel, wat dan? Want ek weet jy het nou ook verwys na mielies onder andere. Ja, kyk, ons sit nou in 'n fase waar die Sentraal Karoo is, het reën gehad, so daar springkane wat kan uitbroei. My kommernis is as die Boesmanland en Noord-Karoo begin nat reën die eerste keer in seker 5 jaar, en dit is maar die hougebied van die springkane rondom Kenhardt, Grootvloer, Verneekpan en tot by van Wyksvlei. Dit is waar die springkane hoofsaaklik in hierdie massiewe uitbrake voorkom. As dit nat word daar en die springkane broei uit, dan is dit gewoonlik 'n redelike groot uitbraak en hulle kan oorbeweeg as hulle nie beheer word nie na die Vrystaat en Noordwes en mieliegebiede. Dit het gebeur in 1986 en toe was daar so 7 jaar gewees van konstante springkane uitbraak en hulle het partyke in die mielies ingekom en jy kan dink hoe 'n mielieboer op 'n Sondagmôre met jou praat as hy 40 hektaar spulpunt vol springkane sit. Ja. So dan het ons probleme, maar daar is nog steeds dan produkte beskikbaar om die springkane in daai stadium te beheer as hulle in 'n gewasgebied invaar. Maar soos ek gesê het, die hoofdoel is kom ons probeer hulle stop voor hulle by enige boer se gewasse uitkom, het sy nou kontant gewasse of langtermyn gewasse. Gerard, wat is die vooruitsigte vir die res van die seisoen wat springkane betref? Daar is vleerswerms, maar dit is nie groot nie. Dit is verskillend van, kom ons sê, 2x2 kilometer. Met ander woorde, dit is 'n paar hektaar. Dit is nie hierdie wat ek al gesien het van letterlik duisende hektaar met biljoene swerms en springkane swerm nie. So, daar is 'n kans dat die springkane nou gaan eiers lê en weer 'n keer gaan uitpop. Met ander woorde, ons kan maklik 2 tot 3 generasie verwag in die volgende paar maande. So, dit hang af van die weerpatrone. En as ons luister na die weerprofete wat sê ons sit op 'n El Niño effek, dan is daar 'n kans dat ons meer reën in die Karoo gaan kry. So ons weet daar is reën op pad. Ons weet daar's 'n kans vir nog addisionele uitbrake en daar is 'n kans dat die goed kan oorbeweeg na meer gebiede, byvoorbeeld verder diep in die Oos-Kaap en verder in die Vrystaat in en op na die mieliegebiede toe en die koringgebiede. So daarom is daar bietjie van 'n bekommernis, maar ek het my vertroue in landboudepartement gevestig en ek hoop my vertroue in die boere gaan ook bevredig word en sê maar kerels, dames en here, meld almal aan, speel saam almal dat ons hierdie ding kan beheer. Kyk, ons gaan nooit uitwis nie. Dis ook nie die doel nie, want dit is kos vir die wilde diere en die veld en trek vir ons, maar kom ons beheer hulle ordentlik deur almal saam te speel. Ek weet nie of dit dalk nou 'n bietjie van 'n moeilike vraag is nie, maar wanneer 'n mens kyk na die tydsraamwerk, jy weet wanneer 'n mens byvoorbeeld kan sê hierdie situasie is nou onder beheer, is daar 'n spesifieke tydsraamwerk of 'n voorspelling wat jy kan waag rakende wanneer so iets gesê kan word? Of sal die tyd maar moet leer? Die tyd sal vir ons leer en op hierdie stadium is dit heeltemal gemaklik, want ek kry berigte van veral die trokdrywers op die paaie ry en die toeriste sê vir my hulle sien rooi mure oor die pad loop. En die oomblik as jy hoor rooi mure, weet jy, dis die klein rooi springkantjies wat net uitgedop het. Hulle is rooi, hulle loop oor die pad. Dit is sulke breë bande, dis so rooi massa. Dan weet jy dis springkantjies. Nou om hulle te beheer is bitter maklik. En dit gebeur elke dag wat hulle beheer.
die bietjie band, dis 'n band van 1 meter wyd, miskien 'n paar honderd meter lang, wat jy spuit met die petrolheid, jy maak dit daar dood, die impak is nul. As jy dit kan doen, is dit gemaklik. Maar as ek begin hoor, en ek sien 'n video van sulke golwe wat so vlieg, raak ek so effens skout, want as daai golwe met mekaar begin uitkom, en jy kry 'n swerm wat ek al gesien het van 30 km wyd en 17 diep, dan het jy die plot verloor. Ons kan dit nie bekostig nie, want dan moet jy helikopters en vliegtuie inbring, jy moet baie produkte aanwend, en die omgevingsimpak gaan dan onaanvaarbaar wees. En ek dink nie die Karoo boere sal op so 'n plek, baie van die boere sê, maar ek trap hulle met my skaaptroppe dood, of ek vat 'n bakkie met 'n sleepding agter en ek ry oor hulle en ek trap hulle dood op die manier. So mense wil nie meer hierdie ou daai van massale gifbespuiting nie. En CropLife se standpunt is ook, jy weet, ons het produkte daar vir 'n noodgeval. Ons wil nie produkte gebruik om 'n kataklisme te beheer nie, want dan is jou impak op die omgewing is te veel. Ons wil liewer sê, kom ons doen dit op die regte manier en tree voorkomend op, wat nie eindig met 'n Ethiopië en Kenia situasie nie. Ek weet jy nou genoem dat jy weet boere hierdie situasie of so 'n situasie liewer by die departement van landbou moet aanmeld, maar kan hulle jou ook kontak indien hulle springkanisse opmerk? Ja, hulle kan my gerus kontak. Ek het direk kontak met Gert Grywenstein en die ARO, die hoofspringkanbeamptes en met die kantoor, en die oomblik as ek 'n brug kry, dan vat ek daai brug net so, ek bel vir hulle, sê vir hulle daar springkanne aktiveer in die spuitspanne. So ons het 'n baie goeie kommunikasienetwerk in elke help departement landbou en die boeregemeenskap om aan berigte onmiddellik deur te gee. Maak nie saak watter tyd of watter dag, hulle gaan altyd vir hulle deur onmiddellik. Ek wil die fokus nou weer so 'n bietjie verskuif na plaagdoders, want ek dink dis ook belangrik om daarna te verwys. So wat moet gedoen word met iets soos 'n leeu plaagdoderhouer? Ek het bly jy vra die vraag, want ek het nou die naweek myself 'n paar keer lelik opgewerk oor vrae wat ek van boere af kry, maar sê, maar wat maak ek met leeu plaagdoderhouers? Ons het nou al hierdie berigte uitgestuur, as ek sê ad nauseam vir die landbougemeenskap. As jy klaar met jou plaagdoderhouer is, dan keer jy hom om oor die spuittank vir 30 sekondes, loop hom heeltemal uit. Jy spoel hom dan 3 keer na mekaar uit met 'n kwart van die volume water. Jy giet daai gietwater oor in jou spuittank. Daai spuitwater gaan oor jou gewasse uit. So daar's nie gif wat gemors word nie. Dan word 'n gat ingekap en dan kontak jy een van die CropLife SA gesertifiseerde plastiekverwerkers waarvan op hierdie stadium 81 is en vat die dromme soontoe of party van hulle kom help as die dromme op die plaas. Die dromme word dan herverwerk en hulle maak allerlei ongelooflike ander plastiekmateriale, byvoorbeeld plastiekhout en trol en klimkastele vir whatever en sulke goed. So daar is geen rede hoekom 'n plaagdoderhouer op die plaas moet agterbly en 'n gevaar skep vir mense en omgewing nie. Maar lyk my die boodskap kom nie lekker uit nie. So vandag wil ek nou weer 'n keer mooi vra vir die laaste keer. Spoel die houers 3 keer na mekaar uit. Gee die spoelwater oor die spuittank. Kap gate in om hom onbruikbaar te maak vir mense en vat hom na 'n CropLife Suid-Afrika gesertifiseerde plaagdoderhouer verwerker, want hulle soek die plastiek te behoefte nou. Is 200.000 ton HDPE plastiek. Ons verskaf maar 8000 ton plastiek in die mark en ons herwin op die stadium maar so 7200 ton. Ons wil kom by ons sê dat ons kan sê ons herwin elke enkele plastiekdrom en dit lê op die vlak van die boer. Hy of sy is die persoon wat die houer moet 3 keer spoel, gate inkap en terugbring in die herverwerking siklus in. Wel, ons hoop die mense verstaan nou 'n bietjie beter, maar het julle dan met ander woorde 'n stelsel in plek vir die herwinning en verwerking van plaagdoderhouers? Ja, ons het 81 verwerkers wat landwyd lê. Kyk, daar is nog steeds 'n paar kom ons sê maar vakuums in Suid-Afrika waar nie genoeg van hierdie mense is nie, maar ons werk baie nou saam met die mense in die Vrystaat, KwaZulu-Natal en Noordwes om nog so 20 addisionele punte te skep. Ons kry binnekort van die staat af 'n nuwe regulasie wat ons gaan verplig ons wet om die goed in plek te stel, maar ons is gelukkig al omtrent 20 tree voor die wet. So ons het 'n baie goeie stelsel. Daar is hierdie mense wat versamel is baie aktief. Hulle kyk op die plaas of al die houers goed gespoel is en hulle versnipper dan die plastiek. Dit gaan af na die mense wat die plastiek verwerk en omskakel. So ek dink ons stelsel is een van die top 3 in die wêreld, maar ek wil sê einde van 2021 moet Suid-Afrika nommer 2 of nommer 1 wees en dit gaan afhang van hoe goed gaan die landbougemeenskap saamwerk om al die houers terug te vat van die plaas af in die verwerking in. En dieselfde geld vir polypropyleen sakke bevoer. Baie van die plaat word verpak in polypropyleen sakke en ook van die behandelsaad. So ons wil alle plastieke op die plaas uit die plaas het vat, terugplaas vat na die verwerking toe en dat die mense daarvan ander kommoditeite kan maak, soos pallette wat boere weer kan gebruik. En dalk net in 'n netedop, wat vereis wetgewing in die verband? Die wetgewing op hierdie stadium is baie dun.
Albei die wetgeving wil sê, jy mag nie 'n plaat erou op die plaas verbrand of begrawe nie. Maar met die nuwe regulasie waarin ek saamwerk met Omgewingsake Departement, gaan dit 'n verpligting plaas op die persoon of die maatskappy wat die houer in die mark instoot. Kom ons sê byvoorbeeld, ek vervaardig 'n plaat deur in 'n plaag in 'n plastiek houer en hy gaan mark toe. Is in my verantwoordelik om seker te maak dat plaaghouder doodhouer word gespoel, gate gekap en kom terug in die siklus in. En Kroplys Suid-Afrika het nou al klare stelsels in 'n plek wat ons gaan 'n afvalfooi begin hef op elke produk wat mark toe gaan. Die geld word in 'n pool geplaas en ten minste 1/3 van daai geld word gebruik vir die herwinning en die verwerking van plastiek. Die ander geld gaan gebruik word vir herwinning en vernietiging van ou gifstowwe. So die staat het nou op pad met 'n bitterwonderlike, hulle noem dit die extended producer responsibility regulasies wat vir ons die magtiging gaan gee as 'n onafhanklike liggaam om die doen om die job te doen en seker te maak al die plastiek word herwin en teruggeplaas in die herwinningsiklus om dit van die plase af te kry. Jy het ook onlangs met ons gesels oor snywurms wat ook problematies is. Ons het minder as 'n minuut oor. Is daar dalk miskien 'n bietjie meer inligting wat op die oomblik bekend is? Al wat ek kan sê vir elke boer wat 'n gewas plant, of jy nou kontant gewasse plant, veral die rye gewasse en groente gewasse, julle moet julle oë oop hou. Die vier snywurm soort in Suid-Afrika is in alle gewasse. Dit veroorsaak gewellige gewasskade en die boere moet met ons kontak maak by Kroplys Suid-Afrika. Ek sê weer 'n keer op my nommer vir my WhatsApp teers die 082-446-8946 dat ons kan raad verskaf en uitvind wat aangaan, want daar word op hierdie stadium duisende hektaar mielies bedreig en duisende hektaar groente bedreig en van die klein boere het hulle gewasse al totaal verloor as gevolg van snywurm. So moenie sit en slaap nie. Kontak vir ons, kan julle sê wat met 'n ou maak, want ek dink die bedryfspraktyke van landbou het veroorsaak dat die snywurms ontplof het die afgelope 4 jaar. Sure. Ons moet nou 'n plan maak, want dan gaan ons, as ons dit nie doen nie, gaan ons gewellige waskare ondervind in die volgende 4 of 5 seisoene. Gerard, baie dankie dat jy hier by ons kom kuier het. Dankie, dankie. Dit was Gerard Verdoring van CropLife SA. Skakel gerus môreoggend weer in op Grootplaas vir die jongste landbounuus. Ons gesels ook met Felix Reinders oor die waterenergie voedselnexus. Hy gaan meer oor Suid-Afrika se waterbronne en hoe ons dit behoort te waardeer en te bestuur uitbrei. Maar bly ook gerus ingeskakel vir die groot ontbyt om 6:00 en geniet die res van jou dag.